Goeiemiddag of môre of goeienaand aan allemaal wat luister. Welkom terug bij In Alle Erns. So vandag gaan ons gesels oor iets wat baie belangrik is en sien dat ons nou praat op 'n Afrikaanse potsending en dit is moedertaalonderrig en vandag om saam met my te gesels oor moedertaalonderrig en hoekom dit belangrik is, is die bestuurder vir onderwyssake by Afriforum Karin Bloem. Welkom Karin. Dankie Erns, lekker om op jou potsending te wees. So, miskien sommer net om die grondslag te lê vir die gesprek wat voorlê. Hoekom is moedertaalonderrig vir jou as persoon spesifiek so belangrik dat jy nou betrokke geraak het by hierdie soort veldtog by Afriforum om dit om moedertaalonderrig in Suid-Afrika te veg vir al Afrikaans? Ek dink moedertaal is baie belangrik. Dit is die eerste taal wat 'n mens aanleer en dit is die taal waarin jy konsepte en denke die beste verstaan. So my moedertaal is Afrikaans en Afriforum is 'n organisasie wat homself tog oor beywer vir die bevordering en beskerming van Afrikaans as 'n moedertaal onderrigmedium. Maar ek dink ook belangriker is dit is dat in Suid-Afrika, waar ons 'n land is met 11 landstale, is dit baie belangrik dat elkeen van daai tale as moedertaal onderrigtaal bevorder moet word. En op hierdie stadium gebeur dit ongelukkig nie soos wat dit moet gebeur nie. Maar gelukkig kan ons hier by Afriforum wonderlike werk doen om Afrikaans aan te hou beskerm en te bevorder, want dit het tog 'n plek in Suid-Afrika as een van die moedertale, as ek dit so kan stel. So, hoe bevorder mens die moedertaalonderrig? Wat is van die goed op verskillende vlakke wat mens kan doen om moedertaalonderrig te bevorder en daarvoor te veg? Ja, ek dink die heel eerste ding wat 'n mens moet doen is om die waarde van moedertaalonderrig te besef. So, as jy Afrikaans sprekende is of Afrikaans gebore is of Tswana sprekende of Zulu sprekende is, dis die heel eerste ding wat jy moet doen is jy moet erken dat dit jou moedertaal is. Ek dink so baie mense ontken half die feit dat hulle moedertaal enige waarde het en sal eerder in Engels wil studeer of wil leer, want dit sal hulle meer bemagtig eendag in hulle werksomgewing of as hulle in die buiteland wil gaan werk. Maar die probleem is dat jy kan eintlik jouself nie bemagtig in 'n ander taal as jy dit nie aangeleer het deur jou moedertaal nie, want anders sal jy net 'n taal ken, maar jy sal nie in diepte die konsepte en begrippe van daai taal kan verstaan nie, want dit word vasgelê deur jou moedertaal. So ek dink die heel eerste ding wat moet gebeur, somme in 'n mens se huis, as jy kinders het, is dat jy die waarde van die taal waarin jy groot word. Dis sê nou maar ek word in 'n huis groot waar ons Afrikaans praat, is dit belangrik dat ons daai waarde wat Afrikaans het, moet verstaan en daardeur moet uitleef. Byvoorbeeld soos om Afrikaanse boeke te lees, Afrikaanse programme te kyk, want so brei jy ook jou Afrikaanse woordeskat uit. En dan is dit ook belangrik dat 'n mens daardeur dan leer, jy weet wat die waarde van jou taal is. Kyk, dit is baie maklik om enige ander taal deur jou moedertaal aan te leer. So mense moenie dink dat as hulle net Afrikaans magtig is of as hulle Afrikaans skool gaan of 'n Afrikaans tersiêre onderrig kry, hulle self nie byvoorbeeld in Engels sal kan help, want jy sal deur Afrikaans ook Engels leer. In terme van, jy praat nou daarvan dat dit belangrik is vir jong mense, maar en jy het vroeër genoem oor hoekom dit belangrik is, maar kan jy dalk bietjie meer uitbrei daarso, want dit is so 'n kritiese aspek van die debat, is mos nou die tot by watse ouderdom kort jy moedertaalonderrig, want ek bedoel ons het nou al baie skemas gesien waar mense byvoorbeeld op laerskool vlak nog moedertaalonderrig kry, maar glad nie op hoërskool nie, of dalk as hulle gelukkig is op laerskool en hoërskool, maar nie op tersiêre vlak nie. So kan jy miskien vir jong mense en jong mense tel nou van enigiemand wat laerskool, hoërskool of selfs tersiêre onderrig doen. Hoekom spesifiek is moedertaalonderrig tot hulle voordeel en gaan dit hulle help om voordeel te kry in terme van hulle studies en hulle onderrig? So volgens die nuutste studies wat daar getoon word, wys dit dat jy vandat jy jou skoolloopbaan begin, jy vir die eerste 9 jaar onderrig in Afrikaans in jou moedertaal moet kry. So dit beteken van graad 1 tot graad 10. Dit is die ideaal. Ons weet nou dat daar in baie skole, soos Erns net reguit gesê het, of dat baie ouers hulle kinders vir hulle laerskoolloopbaan in hulle moedertaal laat onderrig, soos sien maar dit in Afrikaans, maar dan hulle hoërskoolloopbaan gaan hulle dan net na Engelse skool toe en kry hulle dan onderrig verder net in Engels. Dit in baie gevalle werk dit, maar in baie gevalle is daar ook nog steeds 'n leemte
word kinders nie mooi alles verstaan nie, omdat al die konsepte en die grondslag van die moedertaal nog nie so sterk vastgelê is, sodat hulle so maklik net nou kan oorskakel en onderrig kan ontvang in 'n ander taal. Dit is een van die grootste probleme in ons land op die oomblik, is dat veral by ander inheemse tale in ons land gebeur dit dat kinders in 3 of 4 verskillende tale groot word en dan moet hulle skool gaan in volgende taal wat nou Engels is, maar hulle is nog nie eers daai ander 3 tale magtig nie. So hulle kry nie eers kans om hulle eie moedertaal vas te lê nie en dan moet hulle al begin leer in Engels. En dan kry jy die verskynsel waar daar verskriklik baie kinders is wat nie oortentlik kan lees nie, wat nie antwoorde kan gee met begrip nie, wat nie kan verstaan wat hulle leer nie. So hulle kom dalk hulle skoolloopbaan deur, maar dan kom hulle op universiteit waar jy regtig insig moet kan toon teenoor die studies en dan kom hulle nie deur nie want hulle het nie daai vermoë nie, want op taalvlak is dit nooit oortentlik vasgelê nie. So my boodskap is net, dit is eenvoudig, erken jou moedertaal, doen moeite om jou moedertaal goed te ken. Goed gebeur, byvoorbeeld het ek nou die dag van 'n scenario gehoor waar die dogtertjie sê nou maar 60% vir Afrikaans kry, maar 80% vir Engels. Outomaties is sy baie meer entoesiasties oor Engels, want sy presteer beter in Engels, Engels is cooler en Engels beter. Maar die verskil is dat Afrikaans word as 'n eerste taal aangebied in daai skool. So Afrikaans word baie meer in diepte aangebied. So dit is moeiliker. Dit die moeilikheidsgraad is moeiliker as Engels wat as 'n tweede taal aangebied word en die moeilikheidsgraad is ook laer. So dit maak sin dat sy al beter presteer in Engels want die tipe taal leer en die tipe leesstof wat hulle in Engels hanteer is nie op dieselfde, is nie in dieselfde in diepte standaard wat op Afrikaans in Afrikaans behandel word nie. Maar wat nou gebeur is dat Afrikaans kry nou is nou die slegte vak, is nou die moeilike vak en Engels is nou die lekker vak. En ek dink daai stigma moet afgebreek word. Waar mense moet erken dat hulle, jy moet juist die moeilikheidsgraad van jou moedertaal kan bemeester en daarna sal jy die woorde van die ander tale ook saam met jou kan neem. So jy noem net daar so 'n probleem van hoe moedertaalonderrig nie reg gedoen word nie tot 'n sekere mate, maar ek bedoel daar's met enigiets met onderrig te doen, is daar 'n regte manier en 'n verkeerde manier om dit te doen en sekere foute wat mens kan maak. Is daar dalk enige soort foute wat jy kan uitlig in terme van moedertaalonderrig wat dalk wat onderwysers maak om miskien wat dan nie die moedertaalonderrig so effektief as moontlik maak nie, maar hulle kom dalk nie agter dat hulle dit doen nie? Ek dink een van die grootste foute wat ons deesdae maak met onderrig en veral moedertaalonderrig is die feit dat niemand meer 'n taal suiwer praat nie. Ons is geneig om ons taal verskriklik te meng. Veral met die infiltrasie van Engels. En dit is nie net met Afrikaans en Engels nie, dit is met ander inheemse tale wat hulle ook die heeltyd Engelse woorde tussenin gebruik. Wat dan gebeur is dat jy op die einde van die dag 'n mengelmoes van 'n taal maak en die suiwerheid daarvan verloor. So in plaas daarvan om, as mens nou sal kyk na Afrikaans as die moedertaal, as jy die heeltyd jou taal gaan meng wanneer jy besig is met onderrig in die taal, gaan kinders nooit die regte Afrikaanse woorde leer nie, want dit word die heeltyd vervang met Engelse woorde. En dan wat nog erger is, is wanneer daai Engelse woorde omgeskakel word in anglisismes. Soos wanneer jy 'n Engelse woord probeer vir Afrikaans, maar daar is eintlik die regte Afrikaanse woord. 'N woord soos imaginêr. Verskriklike lelike woord, ja. En daar's soos 'n korreksie in plaas van 'n regstelling. Ek wil eerder 'n korreksie maak in plaas daarvan om te sê ek wil 'n regstelling maak. Ek is op tyd in plaas van betyds. Net so. So mense raak lui in hulle taal omdat daar makliker alternatiewe is en omdat dit al vermoede geword het om met 'n gemengde taal te praat. Ek dink baie mense beskou dit ook as meer inklusief om jou taal te meng, want jy kan in 'n gesprek
wat divers is ten opzichte van Engels en Afrikaanse mensen, klomp mensen insluit. Waar jy in een gesprek moet sit, waardoor mense is wat nie Afrikaans machtig is nie, dan sal jy hulle helemaal uitsluit. En ek denk in ons land is ons baie sensitief oor mense uit te sluit. Maar in die proces doen het nie een van die tale wat ons meng goed nie. Ons doen nie Engels goed deur dit te meng met Afrikaans nie, en ons doen ook nie Afrikaans goed deur dit te meng met Engels nie, en dit tel natuurlijk vir die ander tale in ons land ook. Nou Karin, jy het vroeger aangesprek, maar ek sal graag net wil hê dat ons dit behoorlik ook met een deel van die gesprek maak, en dit is die kwestie van die argument wat mense maak, dat Engels maak die wereld vir hulle kinders oop, so hulle sal eerder maar net vir hulle kind in Engels laat opgeleid word, eerder as wat hy in Afrikaans en dan net in Suid-Afrika kan werk. Dit is maar die basiese idee van die argument. Wat is jou reaksie daarop as jy bijvoorbeeld vir iemand kan sê wat dit teekom die argument, en weet jy regtig hoe om daarop te reageer, en hoe reageer jy daarop? Ja, wel ek denk, en dit is iets wat ek baie deel met mense wat jong kinders het, wat met die argument kom van, hulle wil eerder hulle kinders in die Engelse school sit, en dan sal ek sê, maar kan jy Engels praat? En dan sal hulle sê, ja nie, hulle kan, en dan sal ek vroeg, maar sal, kan jy Engels lees? Nee, hulle kan ook Engels lees. En dan is ek so, okay, en as jy ietsie moet gaan doen, so sê nou maar, jy moet een rekening ewers gaan oopmaak, of wat ook al, en jy moet dit in Engels doen, kan jy dit doen? Ja, nee, hulle kan dit doen. En sê ek so, okay, maar, jy was in een laerskool en in een hoërskool in een Afrikaanse school gewees, ja, nie, hulle was, en in een Afrikaanse universiteit, ja, nie, hulle was. Sê ek so, nou, as jy heel tyd net Afrikaanse onderrig gekry het, wanneer het jy nou kans gehad om nou te leer hoe om al hierdie goed in Engels te doen? En dan sê hulle nou vir 'n oomblik onseker. Want mense vergeet, vooral in Afrikaanse enkelmedium skole in ons land, wat op 'n baie hoë standaard is, dat die onderrig wat jy in ander tale kry, het sy dit nou is Engels of Frans of Duits of dalk Zulu of Tswana, dat dit op 'n baie hoë standaard is. En dat jy op die einde van die dag wel die vermoë gaan kan hê om jouself te kan help in daai taal, of dit nou is om daarin te werk, en of dit nou is om net aanwysings te vra as jy iewers is en jy weet nie hoe om, jy weet jy wil dit in Engels doen. Ek dink die grootste probleem is dat Suid-Afrikaners het 'n tipe van 'n minderwaardigheidskompleks teenoor die manier hoe hulle Engels praat, want meeste mense sal sê, ja, maar ek wil nie Afrikaans, ach, Engels met 'n Afrikaanse aksent praat nie, het jy al gehoor hoe klink dit. Maar niemand sê ooit iets as 'n Chinees Engels met 'n Chinese aksent praat, of as 'n Duitser Engels met 'n Duitse aksent praat, of as 'n Fransman Engels met 'n Franse aksent praat nie. Dis aanvaarbaar, dit is nie 'n verleentheid nie, niemand is skaam daaroor nie. So hoekom moet ons nou skaam wees om Engels te praat met 'n Afrikaanse aksent? Dit is mos iets eie aan ons. En ek dink, dit is die probleem. Die probleem is, ons is geneig om te voel, ja, maar, jy weet, ons moet meer met Amerikaans aksent praat, of meer met die Brits aksent, want dan is het beter, of gaan het meer van voordeel vir jou wees. Maar eintlik gaan het nie. Ek dink so baie aan die afgelope tyd aan Dr. Jaapie van Sail, wat al die jare vir NASA gewerk het, wat gebore in Namibiër was en eg Afrikaans was. En hy het vir meer as 30 jaar in Amerika gewerk en by NASA in Engels. En hy het sy Engels gepraat met sy Afrikaanse aksent. En dit het hom nie dommer gemaak nie, dit het hom nie minder geleenthede gegee nie, dit het hom nie sy werk minder laat verstaan nie. Hy het net anders geklink, maar net so het die ou wat van Duitsland af is en anders geklink, of die ou wat van Colombia af is anders te geklink. So ek dink mense moet ophou om te bekommer oor hoe hulle Engels praat en meer fokus op kry jou moedertaal grondslag reg, sodat jy kan leer en verstaan hoe om 'n ander taal baas te raak en daai taal dan met gemak te praat. Ja, wat ek bedoel, ek kan uit my eie ondervinding praat. Ek het in Engels gestudeer. Ek het in my eerste jaar nog by Stellenbosch al my handboeke fisies gevertaal. En toe kom ek achter, maar dit vat net te veel van my tyd. En nou as ek in 'n akademiese gesprek deelneem, dan is ek meer geneig om Engelse akademiese terme in te bring. En al praat ek in Afrikaans, maar dit is maar net weens daai opleiding wat ek gekry het.
Maar dan nog, miskien iets wat ek ook net nog wil inpas by die episode, en is die vraag van wat geef jou hoop in termen van, jy voel baie sterk oor moedertaal onderrig, maar wat so groot vordering kan jy vir mense oor inlig wat gebeur het in die afgelope paar jaar rakende moedertaal onderrig, wat regtig vir jou hoop gee en vir jou nogal laat sien, maar daar is mense agter die skerms wat besig is om hard te werk vir die preservering van hulle moedertaal? Ja, ek dink, wat Afrikaans aan betreft, word al wonderlike werk gedoen. Ek bedoel, ons het een Afrikaanse universiteit, wat nou vir die laaste 7 jaar bestaan, Academia, wat uiteindelik op hierdie stadium bied het afstand onderrig, maar dit gaan later ook voltydse universiteit wees, waar jy elke dag kan klas loop. Solidariteit Beweging is bezig met die oprig van een nieuwe Soltech campus, wat een technische tertiaire campus of instelling gaan wees, waar jong mense opgeleid kan word in vakmanskappe, alles in Afrikaans. Ons het een wolkskool wat die skoolondersteuningscentrum aanbied, wat meer as 100.000 leerders het, wat vir hulle aanvullende leermateriaal in hulle skoolvakke bied, alles in Afrikaans. Dan is daar ook een initiatief MOS, wat staan vir moedertaal onderrig in skole, en hulle het nou eerstdaags hulle eie Afrikaanse tuisonderrigmodel bekendgestel. So, ouers gaan ook van volgende jaar af, as hulle sou wou, kan registreer vir hierdie Afrikaanse tuisonderrigmodel, wat die eerste van sy soort ook is in ons land. So, ek denk daar gebeur ongelooflike goeders op die terrein van Afrikaans, maar daar gebeur ook wonderlike goeders in ander tale. Daar is doktersgrade in Tswana en in Zulu, en dit sê nie vir my, as een student een doktersgraad kan doen in Zulu of in Tswana, is daar geen rede hoekom daai tale nie verder ontwikkel kan word, om ook beter en meer gevorderde hoofdfunksietale te wees. En ek denk dit is die groot ding, daar is nie die tekort aan drijfkracht om die ander tale te ontwikkel, maar ek kan my trots sê dat daar by Afrikaans baie werk ingesit word, om te verseker dat Afrikaans bly voortbestaan, en dat dit voortdurend bevorder word, want dit is die ding van een taal. Een taal is een lewendige ding, en dit moet die hele tyd bly ontwikkel, en daarom is dit so belangrik, dat ons nie net kan terugsit en sê, ja, maar Afrikaans is nou hoofdfunksietaal, ons werk is nou gedoen nie. Nee, ons werk is nie gedoen nie, dit moet bly vorder, bly verander, bly nuwe woorde skep, nuwe betekenisse kry. Dis soos wat jy nou tereg sê met jou studies ook, dat daar so baie, in baie studierigtings is daar glad nie Afrikaanse metodologie of Afrikaanse woordeskat vir die studierigtings nie, so dan is mens geneig om in Engels oor te skakel. En al gaan jy dalk nooit die Afrikaanse terminologie gebruik nie, is dit vir jouself so verrijkend, as jy wel weet wat dit is. Ek denk byvoorbeeld as mens nou in 'n IT-richting ingaan. Jy gaan nooit van al die rekenaarterminologie in Afrikaans gebruik nie, want niemand praat so nie. Dit is net 'n wêreld op sy eie. Maar die feit dat jy weet wat die Afrikaanse woorde is, maak jou, brei jou woordeskat en jou kennis uit, en dit speel dan 'n verrijkende rol in jou lewe, wat baie belangrik is. Nou, om bietjie meer te fokus op Afriforum, het julle enige, of het Afriforum tans enige veldtogte rakende moedertaal en om moedertaal onderrig te bevorder? Ja, so ons het nou al die afgelope paar jaar een veldtog wat ons noem SLIM. Dit staan vir studeer en leer in jou moedertaal. En elke jaar dan probeer ons ietsie niets rondom hierdie veldtog te doen. So ons het in die verlede het ons al een wonderlike verhoogproduksie gehad, wat ons na skole toe geneem het, en dan die doel was om hierdie boodskap oor te dra van wat die waarde is van moedertaal onderrig, en dat dit nog steeds vir jou sukses en 'n toekoms verseker as jy in jou moedertaal onderrig kry, en dat jy half daarop moet aandring, waar dit nog tot jou beskikking is. Ons weet, daar is baie tersiêre instansies wat glad nie Afrikaanse onderrig aanbied nie, maar as jy 'n geleentheid het om byvoorbeeld dit wat jy wil gaan studeer, in Afrikaans te doen, en Academia bied dit miskien aan. Gaan studeer dit by Academia, want het gaan veel van soveel woorde wees om eender jou studies in jou moedertaal te doen. Maar hierdie jaar het ons nou 'n online veldtog, so
daar is 3 video's wat baie oulike boodskappe het en inligting het oor moedertaalonderrig, die waarde daarvan, waar jy in Afrikaans kan gaan leer en studeer, hoe kan jy beurse kry, en is gekoppel aan 'n heerlike kompetisie waar jy wonderlike pryse kan wen. So dit sal lekker wees as mense dit bietjie gaan ondersteun en dit gaan daarna gaan kyk. Dit is op AfriForum se Facebookblad en op hulle Instagram blad, so weet mense kan gaan deur op die video te klik, die inhoud daarvan te kyk en dan die vrae daar rondom te beantwoord en dit dan vir ons in te stuur. Elke week word dan 'n gelukkige wenner getrek en in die proses kry jy sommer 'n bietjie waardevolle inligting ook oor wat moedertaal alles vir jou kan bied. Nou, miskien 'n gedagte om op af te sluit. Ek weet baie keer voel mense maar hulle is te klein om enigiets te doen. Hulle kan nie regtig hulle moedertaal so goed as 'n taal bevorder of ondersteun nie. Maar watse maniere is daar vir die gewone persoon wat nou dalk nie 'n groot invloedryke rol het nie om hulle moedertaal te ondersteun vir Afrikaanse mense? Ja, ek dink jy kan regtig klein en eenvoudig begin deur meer in te skakel by Afrikaanse goeders. En om nou 'n eenvoudige voorbeeld te gee, baie keer sal mense sê nou maar Bybelstudie hou en dan sal mense 'n vers voorlees, maar dis Engels. Waarop jy eerder kan sê, maar weet jy, kom lees ons nie die Afrikaanse vertaling nie. Dis nou iets baie, jy weet, dis nou baie direk en in persoonlik, maar jy weet, jy kan met dit begin deur die Afrikaanse weergawe elke keer te bevorder en daarvoor te vra. As jy by die skool is en daar moet 'n boekie gelees word, gaan soek die Afrikaanse storieboek uit. Moenie net die Engelse boek altyd kies nie. Besoek weer 'n bietjie biblioteke en gaan neem 'n Afrikaanse storieboek uit. Daar's wonderlike storieboeke in Afrikaans. Baie mense sal sê Afrikaanse mense, hulle lees net Engels, want Afrikaans is nie. Jy sal verbaas wees wat se wonderlike boeke daar in Afrikaans is, so gaan ondersoek dit net. Ja, dit is nie altyd maklik om deel te wees van 'n groot forum of 'n ding nie, maar om Afrikaans te bevorder nie, maar in jou direkte omgewing kan 'n mens dit doen. As jy byvoorbeeld 'n verjaarsdagkaartjie vir iemand koop, soek jy Afrikaanse een, moenie die Engelse kaartjie koop nie. En dit is sulke klein gebaartjies wat jy kan doen wat jou taal bevorder. Want hoe meer 'n mens ingee tot Engels, hoe meer verloor jou eie taalwaarde. So as 'n mens regtig net gaan dink aan klein goedjies rondom jou wat jy kan doen en waarop jy kan aandring om dit in Afrikaans te doen, gaan jy verbaas wees oor hoe groot verskil dit sal maak. En jy kan Afrikaanse potsending soos in alle erns met jou vriende en familie deel. Nee, ek hoor presies wat jy sê, Karen, wat jy eintlik heeltemal baie eenvoudig op te som wat jy sê, is jy sê eintlik dat jy mag jou eie taal se kant kies. Ja, dit is baie goed saamgevat Erns en dit is presies wat dit is. Jy mag jou eie taal kies en moenie skaam wees daaroor nie, want jou taal het ook 'n plek. Alright, baie dankie dat jy vir ons van jou tyd vanoggend gegee het, Karen. Dit was 'n baie interessante gesprek vir my persoonlik en ek dink definitief die luisteraars sal dit ook geniet. Hoop jy het 'n lekker dag en dan sal ek jou weer as daar ooit weer 'n groot Afrikaanse of moedertaal veldtog is daar by AfriForum, laat my net weer dan gesels ons weer. Dankie Erns en dankie vir die geleentheid. Mooi bly. Alright, mooi loop. As jy van hierdie episode gehou het, onthou om dit te deel op sosiale media en met vriende en familie. As jy 'n onderwerp het vir 'n toekomstige episode, noem dit gerus in die kommentare. As jy op YouTube luister, los asseblief 'n like en subscribe gerus en klik die klokkie om op hoogte gehou te word van al die nuutste episodes sodra hulle uitkom. Ek is Erns van Sail. Hou moed, hou koers, dink vir jouself en dink vooruit. Tot volgende keer.